my naam is Johan van Zyl en dit is Michelle hierso. En vandag gaan ons vir julle 'n demonstrasie gee oor hoekom is buisendheid-beheer en voorkoming so belangrik as jy jonk is. So kom ons verduidelik wat is nou hierdie ballonne in my hand. Nou hierdie ballonne verteenwoordig jou oogbal grootte. Nou natuurlik jou oogbal is nie so groot as die ballonne nie, maar hierdie klein ballon wat so lekker helder rooi is, dis 'n persoon se oog wat by geboorte versiende is. Mense wat versiende is, se oogbal is altyd 'n bietjie kleiner en jy kan sien dat die kleur is ook helderder rooi. So wat verteenwoordig die kleur? Die kleur verteenwoordig die velletjie van jou oog, die retina, die sklera en die dikheid. Jy kan sien die kleur hierso is meer dikker rooi, is meer helder rooi en dit is die sterkte ook van 'n persoon wat versiende is of hiperopies. So hierdie persoon het 'n laer risiko om as hy oud te word om 'n retina probleem op te tel of 'n retina loslating, want die oog is kleiner, die oogbal is sterker, die sklera, die retina, die velletjie letterlik, soos jy kan sien, als is dikker. Hierdie ballon verteenwoordig 'n persoon wat by geboorte 'n normale oë het. Hy het nie 'n voorskrif nie, hy kan perfek ver sien, kan perfek naby sien. Ons noem dit emmetropia en hierdie persoon, jy kan sien hierdie ballon is 'n bietjie groter. So dis 'n bietjie groter as 'n persoon wat versiende is. Nou dit is die normale grootte van 'n oog sê maar en jy kan sien die velletjie, die retina, die sklera is 'n bietjie dunner en die oogbal is groter die persoon wat versiende is. Nou hoekom is ons so bekommerd oor kinders wat bysiende word vandag en wat so skielik kan begin brille dra en elke jaar meer sterker brille kry? Want hierdie oog kan verander na die grootte toe. En dit kan verander na, Michelle, daai grootte toe. En selfs na daai grootte toe. Nou, hoe gebeur dit? Wel, daar's net twee redes hoekom ons lyk soos ons lyk. En die eerste een is natuurlik genetika. So as jy gebore is met 'n ma en 'n pa wat baie goed kon versien, dan is jy miskien gelukkig genoeg om met so 'n oog te begin in jou lewe. Wat bietjie versiende is, die retina en die sklera is als lekker dik en sterk, maar nou gaan doen jy 7-8 ure 'n dag se nabykyk. En soos enigiets anders, dit wat jy doen, bepaal uiteindelik, natuurlik binne jou vermoë om aan te pas, bepaal uiteindelik jou struktuur. En hulle sê dat die funksie uiteindelik verander die struktuur. So as jy gaan 6 of 7 ure 'n dag nabykyk, dan word jou oë sterker vir nabykyk en ongelukkig swakker vir verkyk. So dit help nie net om net 'n bril te gee vir verkyk nie, want die probleem is te veel nabykyk. Maar enigiets wat sterker is, en as die mense gaan kyk na die bodybuilders, daai spiere van wat hulle nou ontwikkel met bodybuilding word groter, dit word sterker en 'n ding wat sterker is altyd groter. So wat gebeur is dat hierdie oog kan laterand groter word en hy kan verander na hierdie tipe grootte. En dis nog nie regtig 'n probleem nie. Maar dink nou 'n bietjie daaraan as jy nou byvoorbeeld nou gebore is met normale oë en jou ooggrootte is nou hierdie grootte. Jy kan sien die rooi kleur is nie so helder nie en die retina en die sklera is al klaar 'n bietjie dunner. Maar nou gaan doen jy baie naby kyk. En Michelle, kom ons ruil 'n bietjie ballonne. So gee vir my daai enetjie hierso. En hou vir my daai ene in daai linkerhand van jou, want ons gaan so half nou 'n lekker demonstrasie by. So nou word jy by geboorte is jy 'n normale oë en jy gaan spandeer baie naby kyk. Jy kan sien dat die ballon is groter as hierdie ballon. Jy kan ook sien as jy mooi kyk dat hierdie rooi is nie so rooi soos hierdie ene nie, en beslis nie so rooi soos die ene wat Michelle hier agter daar rug nou wegsteek hier, die versiende persoon nie. So hierdie ballon, hierdie groter, is nou 'n persoon se oë wat bysiende word. So daai oog gaan van 'n normale grootte, word hy groter, die struktuur word groter, die oogbal verleng, maar die retina word dunner, die velletjie word dunner. Die vraag wat jy self moet afvra, en is dieselfde maar met bodybuilders, die spiere word groter, maar die rugstring versterk wel, maar wat van die kussentjies? Nou, natuurlik, daar's nou nie kussentjies in jou oë nie, maar daar's wel 'n jelly.
So, daai jelly by geboorte is hierdie grootte. Nou moet hy hierdie grootte word. En wat gebeur as jy jonk is, daai oogjelly, hy gaan uit, hy soepel, die oogjelly is sterk, en ons het 'n video daaroor ook gemaak, en daai oogjelly kan rek om die nuwe spasie vol te maak. En dis nog steeds nie 'n probleem nie. Maar nou gaan jy aan, en daar word nie voorkoming gedoen nie. En hoekom is voorkoming so bitterlik belangrik tussen die ouderdom van 10 en miskien 25 jaar? Want dan is jou liggaam super aanpasbaar. So as ons die oog kan voorkom dat hy hierdie stadiums bereik. Nou as jy mooi gaan kyk, né? Kom ons sê dis nou 'n ou met 'n normale oog, en nou word sy oog bysiende. Maar nou gaan kry jy elke jaar 'n dikker bril, 'n sterker bril. Jy kan laterand glad nie sonder jou bril meer kyk nie. Dan begin jou oog al hoe groter word. En hy word so groot dat die oog, ek kan sien hoe dun is hierdie rooi ballon nou. Die oog is groter, die velletjie word dunner, die sklere aan die retina word als dunner, en as jy jonk is, dan gaan daai oogjelly, hy gaan nog steeds probeer om te rek. Maar wat gebeur langtermyn op jou ou dag? Dan is jou oog nou nie meer hierdie size nie, hy is nou daai size, en daai oogjelly, hy begin verander. Jou oogjelly in die binnekant is nie meer soepel nie, hy is nie meer sterk nie, hy begin nou meer waterig raak, en op 'n dag, soos wat met my gebeur het, en dis presies wat met my gebeur is, ek is gebore met 'n oog, wat basies normaal was in die een oog, en my ander oog was al klaar geneties bysiende. En toe ek gaan studeer het, word al twee my oë, so my normale oog word te groter en hy word bysiende, maar my oog wat geneties was, het groter geword. En 30, 40 jaar later, 'n ligte stamp op my kop, toe gaan hierdie oogjelly, en hy wil terugspring na sy oorspronklike grootte toe. En die oogjelly trek die retina af, en hy gee my toe 'n retina loslating. En dit is hoekom dit so bitterlik belangrik is, dat ons hierdie verandering in die oogbal grootte probeer beheer en bestuur as jy jonk is. En daar is nogal baie wat 'n mens kan doen vandag. En die groot geheim is om gaan soek vir jou oogkundige wat nie net vir jou iets korrektief gaan gee nie, maar soek vir jou oogkundige wat ook vir jou 'n voorkomende program gaan doen, want dit help nie net om elke jaar 'n sterker beeld te gee nie, want aan die einde van die dag, dit is nou so half logies. Jy kan ons sien wat gebeur hierso. Jy kan sien die kleur, en daai kleur verteenwoordig, soos ek sê, jou retina en jou sklera, jou oogvelletjie. Daai ding is nie so sterk nie. En ongelukkig op jou ou dag kom die probleme uit.